Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van Glo soos 'n kind. In hierdie eerste week gesels ons oor die skok van die koninkryk. Vandag is die 5de aanbieding en die tema is die ongerief van weerbegin. In Johannes 3 vers 3 staan hierdie woorde: As iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus het 'n leeftyd daaraan spandeer om sy geestelike CV op te bou. Hy is geleerd, gerespekteerd en moreel onberispelik. Maar Jesus vee alles met een sin van die tafel af. Om weer gebore te word is nie om 'n mooi godsdienstige rympie te verstaan nie. Dit is 'n stroping. Vir 'n volwassene is daar min dinge so ongerieflik soos weerloosheid. Jesus vra dat Nikodemus sy titel, sy kennis en sy ek weet hoe alles werk houding sal prysgee. Word weer die mens wat jy eens was, Nikodemus. 'n Kind wat nie self kon nie, behalwe om arms oop te hou. Ons grootste struikelblok is dikwels ons eie groot mens wees. Dan dink jy maklik dat geloof 'n leer is om te klim deur meer te weet of beter te doen. Maar Jesus sê, die koninkryk behoort aan diegene wat bereid is om weer klein te word. Geloof is nie 'n vordering nie, dit is 'n oorgawe. Dis die vreesaanjaende vryheid om alles wat jy dink jy is, prys te gee, sodat die Gees jou die vryheid gee om selfs die vreesaanjaende te trotseer. Daarom vra ek jou, watter harnas van kennis of status weerhou jou daarvan om vandag weerloos en nuut voor God te staan? Mag ek saam met jou bid. Here, stroop my van die veiligheid van my eie prestasies. Gee my die moed om my harnas uit te trek en weerloos te word, sodat U my nuut kan maak. Amen. Net voordat ek groet, herinner ek jou ook aan die 3 teksgedeeltes wat jy vandag kan lees vir selfstudie. Dit is in ons geskrewe teks. 'n Mooi dag, tot môre.